kom. So skyn. Sit jy voor? Ja, reg, dan sit jy so. Amen, baie welkom. Ali, ons kan maar sit. Al die familie, en al die vriende, wil net namens Koninkryk Woordbediening, Tannie Mary het afgelope paar jaar baie naby in ons harte ingekruip. So ons wil net namens die gemeente, namens Pastoor Jethro en Tannie Rita en my en Jessica en al die kerkleiers, die band, sy was net oral in almal se harte ingekruip. Ons dink aan julle en ons bid vir julle in hierdie tyd dat die Heilige Gees vir julle op 'n bonatuurlike manier kom bedien. Kom ons bid dit, kom ons maak ons oë toe en ons bid en ons sê vir Here dankie. Here, ons dankie vir oggend, vir hierdie pragtige oggend. So mooi, so rustig, Here, u skepping perfek, niks uit plek uit. Ons dankie vir so 'n oggend, Here. Dit is 'n bewys van ons lewe en hoe u ons geskep het. Dat alles is reg. Daar's niks uit plek uit. Ons het vrede, Here. Here, maar ons is in hierdie vlees en ons is vol emosies en ons is vol hartseer. Daar's soveel goed wat deur ons gaan hierso in die vlees. Here, Heilige Gees, ek wil net vir u invra, kom vanoggend in, Here. Kom bedien elke persoon wat hier sit. Kom bedien vir elke familielid, vir Florida, vir Mario, Here. Almal wat sukkel om goed te verwerk. Kom u en maak u sin daarvan, Here. U woord sê ons het die sin van Christus. Ons het u gedagtes. Kom maak u sin van dit en kom laat u hoop in ons harte uitvloei, Here. Dat u vrede ons in besit neem. Dat die Gees ons bedien, u Gees, Here. Halleluja. Kom vanoggend in en kom versterk elkeen wat gaan praat, elkeen wat gaan iets doen vanoggend hierso. Versterk elkeen. Gee hulle die krag, soos wat u vir Jesus die krag gegee het op pad kruis toe. Bekragtig ons ook nou in Jesus naam. Amen. Amen. Ons gaan eers bedankings doen vanoggend. Florida en Dr. Annelie gaan vir ons bedankings doen. Florida, wie gaan op die program staan? Florida, gaan jy dit doen? Okay. So dan kom, laat ons eers dit doen en dan Dr. Annelie. Florina. Ja, die hulde blyk, ja. Sorry, ek het lees Florida. Ja. Sorry. Goeiemôre almal. Wees geseënd in die naam van die Here. Ek is Mary se suster en ek wil maar net vandag my laaste eer aan haar bewys. Nou Mary Margaret Johannes was een van 7 kinders, gebore te Napier uit die huwelik van Andrew en Florie Hendricks. Sy het groot geword saam met 1 broer en 5 susters. Nou 4 van hulle
het haar alreeds vooruitgegaan. Een broer en die ander susters. In 1975 tree Mary in die huwelik met Chris Johannes en vestig haar in Bredasdorp. Uit die huwelik is 2 kinders gebore, Mario en Florida. En Mario wat natuurlik die oudste is. In 2009 staan sy haar man af aan die dood. Sy het haar rol as moeder baie ernstig opgeneem en was voorwaar 'n biddende vrou wat gedurig voor die Here gelê het vir haar kinders. Ek het vir haar as oudste suster baie respek, bewondering en liefde gehad. Haar vaste geloof in oomblikke van krisisse het my baie keer verstom. As enigeen van haar familielede ernstig siek was of in die hospitaal, moes haar 2 kinders haar opbring. Of het nou in die Kaap was of waar, hulle moes haar ry. Ek het vir 30 jaar, dames en here, en miskien haar oud kollegas sal dalk kan onthou. Vir 30 jaar het ek haar haar eie geskrewe loopbaangeskiedenis voorgelê tydens haar aftrede as onderwyseres bewaar en sal dit nou graag vir u wil lees. Nee? Sy het dit self geskryf. In 1968 begin ek my onderwysloopbaan aan die destydse Midland EK primêre skool. Ek begin as 'n Sabee leerkrag, maar het in my onderwysloopbaan vir bykans alle standaards onderrig gegee. Vir 11 jaar was die parochiesaal my klas. Aan die einde van 1981 verwerf ek my senior sertifikate. In 1983 tot 84 gaan studeer ek verder aan die Bellville Opleidingscollege en behaal my OD 2 en 3 diploma in 1984. In 1992 verwerf ek my HOD diploma aan die Youth Opleidingscollege. In 1995 word ek as departementshoof aangestel, waar ek nou na 29 jaar diens aan die De Heide Primêre Skool met pakket uit diens tree. In 1995 red die Here my siel. Sy sê in 1995 red die Here my siel. Dit was vir my die grootste prestasie wat ek kon behaal, want uit genade was ek gered. Hierdie pakket het ek nie sommer geneem, omdat ek moeg was vir die onderwys nie. Toe die Here aan my toon dat my onderwystydperk aan die De Heide Primêre Skool verby is, het ek in opdrag van God opgetree. Want gehoorsaamheid is absoluut noodsaaklik. Daarom is ek nie bevrees vir die toekoms nie, want my oog is op die Here gefestig. En toe het sy 'n boodskap gehad. Sy sê, hierdie boodskap rig ek aan elkeen wat dit sal lees en vandag sal hoor. Dit is 'n boodskap direk van die Here aan sy volk. Dit is voorafgegaan met gebed en vas. Daarom kry die Here al die lof en die eer en soek ek nie na roem of aansien nie. En haar teksvers kom uit Jeremia 17 vers 7 en 8. Geseënd is die man wat op die Here vertrou en wie se vertroue in die Here is. Want hy sal wees soos 'n boom wat by die water geplant is en sy wortels uitskiet by die stroom en nie vrees as daar hitte kom nie. Maar sy blad bly groen. En in 'n jaar van droogte is hy nie besorg nie en hou hy nie op om vrugte te dra nie. God seën u, Mary. Sy was nie skaam om Jesus se naam te bely nie en mense die weg na hom toe aan te dui nie. Selfs verpleegsters en pasiënte
By haar laaste besoek aan Tygerberg het sy bearbei. Ek glo dat op 21 Mei 2026 was Jesus ook nie skaam om haar in sy koninkryk in te nooi. En of selfs om haar naam te bely nie. Met die woorde, kom in, goeie en getroue diensknegt. Kom in jou Vader se rus. Mario, Florida. Julle mami wag vir julle in die hemel. Ek het altyd vir haar gesê, God eer 'n moeder se gebed. Dalk, ek wonder wat sou sy vandag vir ons gesê het. Dalk, leef jou lewe tot eer van die Here en ons sal mekaar weer sien. Sy laat dus nou vir Mario en vir Florida agter, vir my en ons jongste suster Janet, haar skoonfamilie en die res van haar vriende. Baie dankie. Dankie, Dr. Annelie. Ek praat so graag oor Mary, ek kom sommer nog voor ek geroep is. Dit is die lekkerste ding wat ek nog ooit moes doen in my lewe, is om iets oor Mary te moet sê. Ons harte loop oor van liefde vir haar, en ons weet, sy was vir ons lief. Sy was vir julle so lief, Florida, Mario, maar vir elke een van ons, sy het God se liefde in haar hart gehad. En ek wil so baie goed beamoen, selfs wat jy gebid het, Tron, en ek wil van een ding verskil, is ja, ons is hartseer, maar as daar nou een dag is waar ons bly kan wees, is vandag, want ons weet dat ons weet waar Mary vandag is. Dis nou een mens oor wie ons nie kan twyfel nie. En hierdie versie op die pamflet, dit was so Mary se hart, nee. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. En sy het dit, ek kan nog onthou van ons laaste Bybelstudies, het sy nog vir my gesê, die Here praat so met my oor die kondisie van my hart. Sy was tot op die einde, het sy haar hart, het sy toegelaat, dat die Heilige Gees haar hart ondersoek. En sy het daai mooi ding gedoen, van toegelaat dat God haar hart ondersoek, en nie dat sy self haar gaan kritiseer met menslike kritiek nie. Daar gegaan, partykeer was dit altyd die saak, moet God gaan uitmaak. En ek wil aansluit by wat jy gesê het van daai, wat sy geskryf het, van toe sy haar hart vir die Here gegee het. Sy het altyd vir ons gesê, sy het baie jare gelede besluit, I have decided to follow Jesus at all costs. En dit is waarlik wat sy gedoen het. Ek het 'n baie lang preek, maar ek dink ek gaan hom 'n bietjie sny, want mens kan net vir ewig praat oor die goedheid, die mooi hart, die liefde van Mary. Sy was so lief vir God, en dan baie keer in ons byeenkomste, dan het die liefde sommer net so opgespring en oorgekook, en dan sy sommer net so gesing, al die lof en al die eer kom U toe, daai koortjie, sy was so lief vir hom, en ek glo dit is wat sy vandag
sou wou hê. Dat al die lof en al die eer van haar kosbare lewe God sal toekom. Maar daarmee saam wil ek sê wat jy gesê het, God het beloof in Psalm 91, sê hy, omdat sy my liefhet, sal ek haar bewaar en beskerm, en omdat sy my naam ken, en as enige iemand wat hier sit, wat vir Mary geken het, sal jy weet, dat Mary God se naam geken het. Sy het hom geken, en dan sê hy, ek sal haar eer. En ek glo hy sal haar eer, en ons wil haar, dankie vir die voorreg, dat ons haar ook kan eer vandag. So, as ek praat van ons was soms so klompie gelowiges, wat saam brood gebreek het, van huis tot huis. Baie keer by mekaar gekom, en dan het ons altyd lekker saam nagmaal gehou, en gebid, en diep geduik in die woord van God. En een van die kosbaarhede van Mary, was sy het regtig 'n liefde vir God se woord gehad. Sy het dit bestudeer, dit was altyd die lekkerste, as mens onverwags daar aankom by haar huis, dan lê die woord so, die Bybels oop, die boeke, die skryfding, die pen, sy het hom bestudeer. Maar dit was nie net kopkennis nie, sy het dit geken, maar hy het geval tot in haar hart. Sy het dit geleer, sy het gelove om te teach, dan sê Florida, Mami, nie so lankie. Gelove om het te teach, sy het dit gebruik, sy het die woord gebruik, in wat sy spreek, en hoe sy bid, sy het vir ons aangevat oor ons verkeerd praat. Ons mag nie dood spreek nie, ons mag nie sleg praat nie, want ons woorde het konsekwensies. En die groot ding is, sy het die woord gelewe. En ek het dit so duidelik gesien, toe ons dink oor haar, en ek dink, sy was regtig 'n intercessor. Sy het gebid met krag, met liefde, met Heilige Gees deur haar, met woord en gees. En sy was 'n vegter. En toe sy oorlede is, was dit een van my eerste gedagtes, Here, wie gaan nou vir ons bid? En hy sê, maar my kind, jy dink nou 'n bietjie verkeerd, wie is jou intercessor? Jesus is jou intercessor. En toe dieselfde, nog 'n gedagte wat by my opgekom het, sy was so skietlood, klamlaar. As ons Bybelstudie gehou het, en Mary was nie daar nie, dan het ek so 'n bietjie hartkloppings gekry en gedink, wie gaan nou ons skietlood wees? Want sy sou vir jou duidelik laat verstaan, jy bou skeef. Hierso gaan ons nou skeef van die woord af. Ons interpreteer hom skeef of wat ook al. En weer eens sê God vir my, maar ek is die skietlood. En toe moet daai twee saam, die intercessor, wie gaan vir ons bid, of wie gaan ons skietlood, besef ek, Mary was 'n stukkie Jesus op aarde. Sy was 'n stukkie Jesus vir ons. En wat 'n kosbare voorbeeld. Wat 'n kosbare saad het sy gesaai. Want ons gaan vir haar hoor. Ons gaan vir haar hoor. Ons gaan vir haar sien. En sy het die goed in ons ingesit met Heilige Gees. So, en as ek het van ons groepie geliefdes gevra, wat sal hulle nou sê as hulle iets oor Mary moet sê? En iemand het gesê, quiet dignity. En Tron, jy het gebid oor vrede. En ek het gedink, Mary het inderdaad quiet
dignity gehad. Sy was nie stil nie. As sy die woord kry, het sy vir hom gaan vat, né? Maar daar was nie, dit was nie so nie. Dit was nooit so binne in haar nie. Sy het quietness in haar gehad. En vanuit daai peace het sy gepraat en gelewe. En ek het altyd gedink Mary is koninklik. Ek weet nie of enige iemand agree nie, maar sy het so 'n koninklike houding gehad. Ek het altyd gedink sy seker iewers koningsbloed in haar, dink nog altyd so. En sy was 'n straight shooter. Sy het nie doekies omgedraai nie. Sy kon hoor, sy kon God hoor. Daar was 'n direkte lyn. En sy het 'n moederhart. Sy was ons moederhart. Sy was ons mammie. Sy was ons sissie. Sy was ons tamarei. Sy was ons geliefde. Sy was regtig ons geestelike mamma. En sy was goud. Sy was goud. Ek dink haar hele wese was deurweef met gelouterde goud. Gelouter, want sy was gelouter. En ja, en ek wil ook sê, as ek kan aan niks anders dink as dat toe sy daarbo aankom, God vir haar sê, well done, good and faithful servant. En in Psalm 118 vers 17 staan daar, I will not die, but I will live and declare the works of my Lord. En Mary is op die aarde dood vandag. Maar ons weet sy het ewig lewe. Maar haar nagedagtenis will continue to declare the works of the Lord. En as ek net nog een dingetjie mag doen, as ek al oor my tyd. Psalm 23, Mary was baie lief vir Psalm 23. En ek wil net dit gou lees. En ek wil hê julle moet dink terwyl ek dit lees. Luister na hierdie Psalm waar Mary nou is, vandag is. Luister, jy moet aarde in gedagte hê. Luister gou-gou. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Kan julle dit sien? Na waters waar rus is, lei hy my heen. Daar langs die stroom lê Mary nou, onder die boom sit sy, ek is seker. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. En sy's deur, né? Sy's deur, sy's aan die kant uit die dal van doodskade weer. Sy is nie meer daar nie, she made it. Sy's deur. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg, al die dae van my lewe. En wat is al die dae van Mary se lewe? Die ewige lewe, vir ewig. En ek sal in die huis van die Here bly, in lengte van dae, forever, sy onthou. Dankie julle, sterkte Mario, Florida, Kapsie, John. Mary het vir ons, vir julle gegee. Julle vir ons gegee. En julle is baie kosbaar vir ons. Dankie dat ons hierdie dag mag deel met julle. Dankie. Ons gaan nou, soos wat Dr. Annelie gesê het, kom ons loof die Here vir Mary se lewe en wat sy in ons gesaai het, en kom ons wees dankbaar vir ewige lewe. Die band gaan ons nou bedien en dan gaan ons daarna bedankings doen en oorgaan in die woord. Maar kom ons gaan sit of staan
Staan, kom ons staan. Kom ons loof die Here. Amen. Dankie Here dat ons volgende kan wees. Dankie dat ons 'n lewe kan vier vanoggend. Here, nie 'n dood nie, ons vier 'n lewe vandag. Maak ons oë, ons hart oop. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you, and I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and
I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, and I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrendered now, I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrendered now, I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Lord, you are more precious than silver. Lord, you are more costly than gold. Lord, you are more beautiful than diamonds, and nothing I desire compares with you. Lord, you are more precious than silver. Lord, you are more costly than gold. Lord, you are more beautiful than diamonds, and nothing I desire compares with you. Who can weigh the value of knowing you? And who can judge the worth of all you are? And who can count the blessing of loving you? And
who can say just how great you are? Who can weigh the value of knowing you? And who can judge the worth of all you are? Who can count the blessing of loving you? And who can say just how great you are? Lord, you are more precious than silver. Lord, you are more costly than gold. Lord, you are more beautiful than diamonds, and nothing I desire compares with you. Nothing I desire, nothing I desire, nothing I desire compares with you. Soos 'n wildsbok wat smag, na water smag my siel, na U, o Heer. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die Heer. Soos 'n wildsbok wat smag, na water smag my siel, na U, o Heer. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die Heer. U alleen is my bron van krag, in U teenwoordigheid wil ek wag. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die Heer. Soos 'n wildsbok wat smag, na water smag my siel, na U, o Heer. En U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. U alleen is my bron van krag, in U teenwoordigheid wil ek wag. En U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. U alleen is my bron van krag, in U teenwoordigheid wil ek wag. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer.
Dankie Here Jesus, dat ons vanoggend kan verklaar dat Tannie Mary haar hartsverlange gehad het, Here. Sy het hier lank terug al reeds geken. En vandag, Here, sien sy U van aangesig tot aangesig, Here. Sy skitter soos die sterre, Here. Dankie Here vir U liefde en die genade wat U vandag hier uitstort oor almal wat hier is. Dankie dat ons verklaar, Jesus, U is die Here, Heilige Gees, die trooster, die beraader, die vriend. Dankie vir U koninkryk, Here, wat gekom het, maar U koninkryk wat deur Tannie Mary se lewe geopenbaar is. Christus in haar hoop van heerlikheid. Christus in ons hoop van heerlikheid. In Jesus naam, amen. Amen. Julle kan maar sit. OK, is daar nog een ding, ons gaan nou die bedankings afhandel. Sandra Ras, waar is sy? En dan gaan ek dan afsluit met 'n boodskap. Amen. Dankie aan musikante. It was beautiful. Dankie. Hartlike goeiemôre aan u almal. En namens die familie wil ek graag die bedankings vir hulle behartig. Baie dankie aan ons Hemelse Vader vir die 77 jaar wat hy Auntie Mary, Juffrou Mary, soos baie van ons ook vir haar geken het, aan ons geleen het of toevertrou het. En ja, ons is hartseer vandag. Maar ons is so dankbaar vir die impak wat sy in baie van ons lewens gehad het. En het was regtig 'n voorreg om vir haar te kon geken het. Ons is ewig dankbaar aan God vir soveel mooi, soete herinneringe. Toe ek nou vir effens hier in die kerk instap en ek sien die liggies val my so mooi eerste opgeval. Toe sê ek vir myself, daardie liedjie, laat julle liggies skyn, ken julle dit? Ken niemand? Dat die wêreld kan sien wat God in my lewe beteken. En ek moet regtig waar dit erken en dit vir almal verkondig vandag, dat sy het God se liggie in baie mense se lewens laat skyn. En ons is dankbaar daarvoor. Aan pastoor Theron Kleinhans, die familie sê baie dankie vir die behartiging van die diens vandag hier. Hulle spreek hulle opregte waardering uit. Die Koninkryk Woordbediening Kerk hier in Struisbaai wil die familie ook hartlik bedank vir die gereed maak van die kerk, vir al die extras wat ons nou vandag hier gesien het. Ek sien nou hier na die slideshow en ek sien hoe Juffrou Mary op so baie geleenthede saam met die gemeente was van hierdie kerk. En die glimlag wat elke keer het vir my opgeval, die glimlag wat sy elke keer gehad het terwyl sy met die mense gekommunikeer het. Die blomme hier voor, dis pragtig en dit laat vir my dink aan haar naaldwerkjare, toe sy naaldwerk onderrig gegee het, né? Sy kon pragtig naaldwerk gedoen het. Pragtig kon sy borduurwerk gedoen het. En die pragtige blomme het nou weer dit vir my uitgebeeld van haar. Ook dan aan die band en die lede wat vir ons nou hier die pragtige sangstukke gelewer het. Baie dankie aan hulle. Dan wil die familie ook vir Louis Wisse baie dankie sê vir die hulp en bystand en so ook vir Dr. Annelie Fourie, die huisdokter, die hulp en
en bediening word opreg waardeer. Die hospitale, Bredasdorp Hospitaal, as ook Woester Hospitaal, die dokters en die verpleegpersoneel daar, as ook die ambulansdienste. Almal word hartlik bedank vir die dienste gelewer en die mooi omsien na ons mammie en na ons suster. Groot dank vir die druk van die begrafenisprogramme en die pamflette. Afpop begrafenisondernemers, die familie wil hulle dank uitspreek vir u ondersteuning en bystand in hierdie hartseer tyd, as ook die simpatieke wyse waarop u alles behartig het. Baie dankie vir elke handdrukkie. Alles het net so wat hier aan die skoolpad. Oproepkaartjies, bemoedigende woorde, enige vorm van simpatie wat betoon was in die familie baie dankie vir sê. Almal wat hulp verleen het op watter wyse ook al. Besoeke by die hospitaal, as ook by die huis. Dit word met die diepte van hulle harte word dit waardeer en hulle bedank daarvoor. Ons kan eerlikwaar nie vir u genoeg bedank vir die teenwoordigheid hier vandag nie. As ek so kyk oor die see van mense hier voor my vandag, kan die mens sien wat 'n mens Mary was. En ons sê vir u baie dankie dat u die laaste troos aan die familie kan bring. U teenwoordigheid troos hulle eintlik. En hulle sê baie dankie vir u ondersteuning vir vandag en opregte waardering daarvoor. Die vroue wat die verversings voorberei het, daar agter het ek nou verketens ook nog 'n ryke trek so lekker. Baie dankie aan hulle en die familie nooi elkeen uit na die terhartebestelling om terug te kom kerk toe, en dan sal as ietsie vir u bedien word. Hulle vra ook dat u die stoet sal volg tot by die begrafplaas en dan weer ons nog terugkom na die kerk toe. Ek wil gou net, voordat ek afsluit met die bedankings, nee, ek is nog old school, so ek wil net gou 'n bietjie kyk of ek al die blaadjies wat alles gedoen het. Ja, ek het die Koninkryk Woordbediening Kerk, het ek bedank, né? Oké, so ek het hom nie gemis nie. Goed, dan het ek nou aan die einde gekom van al die bedankings. Indien daar iemand is wat ietsie gedoen het, ietsie vir die familie beteken het, baie dankie. Niemand word uitgesluit nie. En dan heel laastens, liefde en seën aan u almal. Baie dankie vir uw teenwoordigheid. Amen, baie dankie. Ja, Tannie Mary was nie, sy was nie net, hoe sal ek sê, sy is die laaste paar jaar hier by Koninkryk Woordbediening, maar sy was nie spesifiek in 'n denominasie mensie, sy was 'n koninkryksmens. Sy het al God se mense bedien en lief gehad, en dit is sy was 'n goeie voorbeeld vir 'n koninkryk voorloper, verstaan? Sy was nie net gekoppel aan een plek nie, sy het uitgegaan en sy het elke mens, sy het nie kleur of denominasie of goed raak gesien nie. Ek het haar elke oggend hier in hierdie deur gegroet en ek kon nooit voel enige iets van tussen my en haar, daar's wit of bruin of ietsie, verstaan? Dit was net 'n koninkrykskind uit en uit God se mens. En dit is wow. Jy weet, ek dink as al die mense
moet weet van hierdie begrafnis vir wie sy al 'n woord gegee het in haar lewe of met wie sy al in aanraking gekom het, gaan ons nog 10, 20, 30 sulke sale soos die moet hier afsit. En die plek gaan vol mense wees. As ons almal moet vat vir wie sy al 'n inspraak gemaak het in mense se lewe. Want sy het dit oral gedoen. Dis so 'n goeie voorbeeld. Jy weet Filippense 2 sê dieselfde gestalte wat daar in Christus is, moet in julle ook wees. Sy is een van die min mense wat dit actually uitgeoefen het. Gestalte van Christus en almal wat goed gesê het ook hier vanoggend. Jy weet op Facebook kan jy baie mense vanaf goed weet, maar as jy hulle nie ontmoet het, dan ken jy hulle nie. Verstaan? Almal weet baie van mense en moviesterre en al daai goeders, maar jy ken hulle nie. Baie mense weet baie van Jesus, inligting, kopkennis. Maar ons min mense wat hulle werklik ken. En as jy gaan lees wat staan in Johannes 17 vers 3, dan sê Jesus daarso, ons kyk gou hierso wat sê die skrif, Johannes 17 vers 3, sê Jesus, dis hierdie bekende gebed van Jesus, en hy sê, dit is die ewige lewe. Ons wonder altyd, wat is die ewige lewe? Ons maak dit 'n fisiese ding, verstaan, iets, is dit 'n tydperk, is dit 'n plek waar ek dit gaan uitlewe, maar Jesus kom hier, so hy sê, en dit is die ewige lewe, dat hulle U ken, die enigste ware God, en Jesus Christus wat U gestuur het. Verstaan, Tannie Mary het die ewige lewe al lank al gelewe. Jesus sê hierso, en dit is die ewige lewe, dat hulle U ken. En sy is een van die mense wat ek kan regtig waar sê, sonder om te dink of te wonder of iets, sy het die Here geken. Verstaan? En dit is die hele gospel. Dit is die hele prediking. Dit is hierdie boodskap is so groot wat ek eintlik vandag hier wil preek, wat sy wil preek deur haar lewe. Verstaan? In die begin ek sê altyd, lewe lekker man. Wees 'n lekker mens sodat as hierdie dag kom dat vir die ou hier voor is nie 'n moeilike job is om verstaan. Lewe so dat die persoon wat oorgegaan het na die Here Jesus toe, sy preek vandag. Verstaan? Dis nie vir my vandag moeilik om hier te staan en 'n woord vir julle te bring nie, want die persoon gaan die woord bring. Ek vra altyd, ek kyk, so kom ek vir jou gevra het, forward WhatsApp vir my die begrafnisblaadjie. Ek wil so lank begin bid. Ek wil kyk na die blaadjie, ek wil kyk na die foto's, ek wil kyk wat se skrif op die blaadjie is, verstaan? Voor ek iets uit my uitwerk, wil ek bid oor daai persoon en ek wil hoor, Here, wat sê julle vandag? Wat sê julle? Want sy is daar waar ons nog moet kom. Ons almal hardop nog die resies. Sy het klaar die resies gehardop. Sy het by die eindstreep gekom. Sommige van julle gaan vandag eers begin met julle resie. Die ander van julle hardop, hulle is al halfpad. Maar ons almal hardop dieselfde reis. Verstaan? En ek sal daarvan hou om inligting te kry by die een wat die reis al voltooi het. Wat by Jesus is. So wat preek die hemele vandag vir ons? Verstaan? En die Mary was so 'n groot voorbeeld. Dit maak dit so maklik vir my vandag, net as gevolg van die gesindheid van Christus wat in haar was. En ek wil nog baie goed sê, hopelik sal ek daarby uitkom oor wat sy al beteken het in my lewe die een dag. Maar kom ons gaan eens aan. Dit is moeilik om te praat oor die dood, want dit is nie eintlik die manier hoe God ons geskep het is om vir ewig te lewe. Verstaan? Sonde het ingekom en dood het ingekom en daar was 'n diskonneksie tussen God en die mens. Jy sien, verstaan, toe God die mens gemaak het, alles maak hy kyk na die aarde, hy sê laat dit tevoorskyn kom, en toe hy ons maak, toe kyk hy na homself. En eers later in Genesis 2, toe maak hy die liggaam en toe blaas hy hierdie mens, hierdie godsmens, sy beeld blaas hy toe in die mens en die mens word 'n lewende wese. Maar voor die liggaam was jy al wat jy was. Verstaan? So Tannie Mary is meer reël as wat sy, verstaan? Ja. Ons vat hierdie fisiese en ons vlees verstaan dit nie. Hoekom? Want dit is teen ons design. Ons verstaan nie dood nie. Ons kop malfunction half, iets werk nie reg nie. Iemand is dood en dit is teen ons natuur om iemand af te staan en dood, want God het ons gemaak om vir ewig te lewe. En Jesus kom en hy sê dit is die ewige lewe, dat julle U ken. Verstaan? So Jesus het alles kom herstel. Ons vlees wil dit nie glo nie, maar in die gees getuig daarvan
En dis hoekom ons moet nie consume raak met ons emosies en met die vleeslike lewe nie. Want Tannie Mary is meer reël as nog ooit van tevore nou. Verstaan? Maar God kyk na homself. Hy sê my beeld. Verstaan? So alles wat in die hemel is, het hier kom manifesteer op die aarde. Plante, die bome, die visse, die diere, en hier kom ons, die mens, ons is sy verteenwoordiger. So wat oorspronklik God se idee was, is soos wat Jesus bid, soos in die hemel, so ook op die aarde. Dit wat hierbo gebeur, moet manifesteer. Verstaan? En daar het sonde ingekom en daar was 'n skeiding tussen God en die mens, en daar kon nie meer manifestasie van die hemel plaasvind nie. Mense is in 'n horrible state of being, en Jesus Christus kom, en hy kom herstel ons geesmens, hy kom verlig ons gees weer, en ons kan weer uit daai area uitlewe, en Jesus sê, is om u te ken, dit is die ewige lewe. Verstaan, moenie fokus op die vlees nou nie, moenie fokus op die emosies, en die afsterwe van die vlees nie, jy gaan nie tot niet nie. Tannie Mary het net oorgegaan, vir haar is daar nie 'n verskil nie, sy beleef nie die goed wat ons hier beleef nie. Jesus is soos, ek het jy nou net gesien, daar sien jy, verstaan, ek het net oorgegaan, die oor het net, die wyl is net gelig, van 'n geesdimensie na 'n vleesdimensie. En dis nie ver weg nie, die hemele is nie in 'n ander dimensie nie. Dit, jy weet, die kerk, ons maak die kerk is niks, as jy die mense hierdie uithaal vandag, is hierdie net 'n gebou. Verstaan, so wat maak die kerk? Is julle wat hier sit, maak die kerk. Wat maak die hemel? Die kampioen, Jesus Christus, die koning van konings, maak hom die hemel. Verstaan, as jy vir Jesus uit die hemel uithaal, is dit niks nie. So ons maak dit 'n destinasie, en het gaan nie oor 'n destinasie, het gaan oor 'n persoon, Jesus Christus. Wat is die ewige lewe? Dat hulle daai persoon kan ken. Wat is die hemel? Die hemel is Jesus Christus. Om te sterwe is vir my 'n wins, sê Paulus. Om te lewe is vir my Christus. Filippense. Om te lewe is vir my Christus, verstaan? En ek vra altyd aan die Mary, wat sal jy sê, jy wat nou daar is? En dan kom hierdie woord aan my te sê, moenie terughou nie. Moenie terughou nie, die lewe is Christus. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Alles is herstel. Ons moenie net hierdie lewe op aarde gebruik as 'n one-way ticket to heaven nie. Ek glo daar waar sy sit vandag, sal sy hierdie woorde uitskree. Neem Christus op, ontmoet vir Christus, ontmoet. Jesus sê in Johannes 14, ek is die weg, ek is die waarheid en ek is die lewe. Ons soek 'n fisiese paadjie. Hy sê ek is die paadjie. Dit gaan nie oor 'n weg, oor 'n paadjie nie, dit gaan oor 'n persoon, Jesus Christus. Hy sê ek is die lewe. Moenie 'n sekere leefstyl soek nie. Dit gaan oor 'n persoon, Jesus. Hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe, hy is die ewigheid, hy is die hemel en hy sê jy kry dit nou hier. Jesus het kom en hy het kom herstel wat in die tuin van Eden geskeur het en dit is vir my en jou is baie groter vandag as net 'n hartseer begrafnisdiens. Verstaan Tannie Mary, die wolk van geloofskare juig julle aan vandag om hierdie lewe te vat, om Jesus te vat vir jou. Tannie Mary se vraag sal wees, het jy die waarheid? Het jy die lewe? Het jy die weg? Wat is die vraag? Het jy Jesus? Want hy is die weg, hy is die waarheid en hy is die lewe. Sy het hom. Sy het hom nog altyd gehad. Ek kon dit sien. As sy het vir my ook daai Jeremia 17 gelees. Ek weet nie vir wie sy dit nog gelees het al hierso nie. Sy het dit een keer vir my ook gelees. Ek glo sy het dit al vir baie mense gelees. Ek het dit al baie myself gelees. Ek het al baie gehoor hoe ander mense dit ook vir my lees. Maar toe sy dit vir my daai dag lees, is daar 'n salwing op dit asof dit die Here Jesus is wat dit self vir my lees. Dr. Annelie het dit gesê, of 'n stukkie Jesus in haar. Jesus was in haar. Romeine 2 Korintiërs 5 vers 20 sê ons tree dus op as gesandte, as ambassadeurs van God. Asof Christus sy aanspraak deur ons maak. Verstaan? Ons is nie meer ek wat lewe nie, maar Jesus wat in my lewe. Tannie Mary is nie meer ek wat lewe nie, dis Jesus wat in my lewe. Sy kon die konsep verstaan van dis Christus, ek is 'n ambassadeur van die hemel. Dit wat verkeerd geloop het in die tuin van Eden is herstel. So wat ek hier sê, kom van bo af uit, verstaan? Ek is 'n ambassadeur, die ambassade, my hoofkantoor is die hemel, is Christus in my, die hoop op heerlikheid en ek spreek daai woorde.
Vanoggend sal sy vir jou sê, is dit Christus in jou? Vanoggend is haar vraag dalk vir ons, het jy die lewe? Het jy die waarheid? Het jy die weg? Het jy vir Jesus Christus? Of is jy geconsume deur jou emosies en deur jou vlees en hoe jy voel nou? Dan nie meer die lewe meer as ooit. D.L. Moody, 'n ou prediker, het gesê, if they tell you I'm dead, don't believe a word they say. I'll be more alive than ever. Be more alive than ever. Psalm 139 sê Dawid, U het my geken nog voor ek gebore is, nog voor ek in my moeder se skoot was. U het al my woorde van my lewe is opgeteken in U boek, nog voordat ek was ek al wat ek was. Verstaan? Dis niks niets, jy was al lank al. Jou vlees vang maar net op. Hy sê, alles is opgeteken in U boek, sê hy. Jou hele lewe. Die fantastiese lewe wat vir jou voorlê. Kry die waarheid, kry die weg, kry Jesus Christus, maak kontak met die author van daai boek waar jou lewe in opgeteken is. Dis hoekom ek sê dis maklik om hierdie diens te doen vandag. Want ek preek uit haar hart uit. Filippense 1 vers 20 sê Paulus, en dit het my so laat dink aan haar terwyl ek gebid het hierdie stukkie by my opgekom. Hy sê, dit is my vurige verlange en daarna sien ek uit dat ek niks sal doen waarvoor ek my hoef te skaam nie. Ek wil ook nou, soos nog altyd, met alle vrymoedigheid, deur my hele wese Christus verheerlik in lewe en in sterwe. Want om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is vir my 'n wins. En hierdie stukkie wat hy sê, ek sê nou sommer sy sê, maar ek sê ek wil met my hele wese Christus verheerlik. Tannie Mary het dit gedoen. Sy het ons hier bymekaar geroep vandag. Nie 'n kerk, nie koninkryk woordbediening nie die kos daar agter of die graf of whatever nie. Sy het ons hier bymekaar geroep vandag. Ons is hier as gevolg van haar lewe. Sy het iets wat haar lewe is op display. En haar lewe was dit, ek wil met my hele wese Christus verheerlik. En sy vra vir jou, wil jy met jou hele wese Christus verheerlik? Hy sê hierso, ek wil met my hele wese Christus verheerlik in lewe en in sterwe. Wat 'n goeie voorbeeld is dit nie. Toe sy gelewe het sy dit gedoen. Nou het sy klaar gesterwe, het verheerlik sy nog steeds vir Jesus as gevolg van haar lewe. Want ons kan hierdie goed oor haar praat. En ek kan haar lewe vat en ek kan die Here Jesus verheerlik. Nie omdat ek dit doen nie, omdat sy gelewe het soos 'n kind van God. Sy het Christus gelewe. Sy het die waarheid en die weg gelewe. Jesus sê, ek het gekom om vir julle lewe te gee en lewe in oorvloed. Daai woordjie lewe in die Grieks beteken Gods lewe. Hy het nie gekom om net vir jou 'n one-way ticket to heaven te gee nie. Hy het gekom om vir jou Gods lewe te gee. Die oorspronklike skepping tussen Adam en Eva, dit wat verkeerd te gaan het hy kom herstel. Hy het sy gees in jou gesit en jy kan weer optree as 'n ambassadeur en jy kan ontvang daarbo en hier spreek. Petrus, ek gee vir die setels van die hemel, wat ook al jy daarbo oopsluit, sal jy hier oopsluit. Verstaan? Tannie Mary het dit gelewe. Nou in sterwe verheerlik sy nog steeds die Here. What a life. Wat 'n voorbeeld vir ons nie. Ek het gekom om vir jou lewe te gee en lewe in oorvloed. Het jy die lewe? Die lewe is Christus Jesus. Sy vra 'n vraag vanoggend vir ons. Haar hele lewe is 'n vraag. Sy sê, ek het my reis voltooi. Ek het die wenstreep behaal. Paulus sê, hy sê, daarom maak ek my los van wat agter my is. As jy vanoggend eers in die reis inval, dan maak jy jou los wat agter jou is. Jy maak jou los wat agter jou is. Jy maak jou los wat agter jou is. Dan die mense sal sê, jy maak jou los wat agter jou is. Hy sê, sodat ek die hemelse prys kan kry. Wie maak die hemel die hemel? Die
die kampioen, Jesus Christus, sodat ek hom kan kry. Paulus sê, om te sterwe is vir my 'n wins, om te lewe is vir my Christus. Vat Jesus. Kry die lewe. Hy sê, dit is die ewige lewe. Is dat hulle nie net weet van my nie. Hulle het nie net kopkennis is in praatjies by Bybelstudies of onder mekaar, wie weet die meeste van die Bybel nie. Dat dit in jou hart inval. Kry Jesus. Tannie Mary se op die blaadjie sal julle sien, daar so is 'n skrif Spreuke 24. En ek wil afsluit met dit, Spreuke 4 vers 23. En ek wil afsluit met dit, want dit is waar ek hierdie hele boodskap gekry het. Ek het gebid oor hierdie ding en almal sê Tannie Mary, jy weet, Dr. Annelie het ook gesê nou sy toegelaat dat die Here met haar hart werk. Ons wil nie dit toelaat nie, want dis intiem en dis personal. Dat Tannie Mary het dit toegelaat. As ek praat van die hart, praat ek nie van die pomp wat die bloed deur jou liggaam pomp nie. Ek praat nie van jou sielsmens, jou verstand nie. Ek praat van iets wat verder gaan is dit. Julle almal weet daar's 'n area hier diep binne in jou denkwese, daar waar jy persoonlik gaan om besluite te maak met jouself, wat niemand van weet nie. Daai erg geheime plekkie binne in jou. Nie die hart wat jy wys vir almal jou karakter nie. Daai diep ontmoetingsplek, daai geheime plek waar niemand goedjies weet van jou nie. Daai is die hart. In die mediese favorite versie was dit, sy sê bewaak jou hart meer as alles. Meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorsprong van die lewe. Jesus het nie iets te doen met jou mind en hoe jy die opvatting het nie. Hy lewe in jou hartsmens. Hy wil jou daar ontmoet. Die oorsprong van lewe vloei daaruit. Nie met hierdie ligtelike, ek was in die kerk Sondag en die en daai en alles en kyk wat daai en aan het en die en aan het. Nee, dit gaan nie daaroor nie. Dis dieper en verder en intiemer is dit. Jy kan nie dit wegsteek vir God nie. Ons kan dit vir mekaar wegsteek, maar nie daar in daai area nie. Was 'n rede hoekom Tannie Mary daai skrif op daai blaadjies, ons het julle almal gaan huis toe met dit. Dis jy wees versigtig. Ons kan vir mekaar flous, want daar gaan ons nie verbykom nie. Wees versigtig wat in jou hart aangaan. En die oorsprong van lewe kom daaruit. Jy weet, sy het toegelaat dat die Here vir haar daar bedien. En dis hoekom as sy vir my daai skrif gelees het, want ek gevoel dis die Here Jesus wat dit vir my lees. Daar was 'n salwing op haar, as gevolg van sy toegelaat dat die Here haar bedien in die geheime plek waarvan niemand weet nie. Nie om 'n show op te sit nie, nie dat iemand moet groot praat van haar nie vir haar aansien nie. Sy het geweet, dit tel vir niks nie, dit is tussen my en die Here. En daai het 'n effek op mense. Dit het 'n effek op my gehad. Ek sal nooit vergeet, ek het die een Sondag, toe ek vir mense gebid hierso om vir genesing. Dit was presies 'n jaar terug in die winter. Dit was hierdie tyd gewees laas jaar. Ek het sy het hier gestaan, ek onthou nog hierso in hierdie warm sonnetjie het sy gestaan en ek het na haar toe gegaan en ek het vir haar gebid, ek het my hand op haar maag gesit en ek het vir haar gebid, ek het daar gestaan en bid vir haar. En toe ek hierdie vers lees, toe vat die Gees my terug na daai dag toe, wat ek daar vir haar gestaan en bid het, van wees versigtig wat in jou hart omgaan, want dis waar die lewe uitspruit, verstaan het, het spruit uit daar uit en het gaan oor na ander mense toe. Ek het gegaan om vir haar te gaan bid, en toe ek vir haar begin bid, toe spruit daar goed uit haar hart uit haar gees uit, en het val op my, dat ek nie van haar af wil weggaan nie. Ek het oorspronklik na haar toe gegaan om vir haar te bid, vir haar probleme, en ek staan later by haar so, my kop is hier in haar hare, en ek is soos, ek wil nie van haar af weggaan nie, want die Gees is toe besig om vir my te bedien, as gevolg van die persoon wie sy is, as gevolg van die Jesus in haar, sy het die ewige lewe gehad, sy het vir Jesus geken,
en dit het oorgevloei en dit het oorgespoel en dit het my aangeraak. Dat ek nie van haar af wou weggaan nie, dat my bene begin lam raak het en ek dit is te intens die teenwoordigheid van die Here, die salwing wat op haar lewe is. Die effek wat sy gehad het op my. En ek seker van met baie ander mense ook. It's amazing hoe ek dink ek is baie keer die ou wat nou mense moet bedien en dan kom iemand soos Tannie Mary en slaan my voete onder my uit. As gevolg van die Jesus se naam. Ek gaan nie nog baie sê nie. Tannie Mary het gesê wat sy wil sê. Wees versigtig in wat in jou hart omgaan. Wees versigtig in daai geheime plekkie wat jy dink niemand van weet nie. Wat daar aangaan. Jou werk en jou dingetjies, dis nie die oorsprong van lewe nie. Dis wat in jou hart aangaan. Het jy die waarheid as 'n persoon, Jesus Christus? Het jy die weg? Het jy die lewe? Dis die vraag wat sy vir ons almal vra vanoggend. Ons almal hardloop dieselfde resies. Maak vanoggend daai besluit, klim in die reis in. Klim in die reis in. Soek die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al jou goedes wat jy dink jy nodig het, sal bygevoeg word. Maar dis in daai geheime plek, met wat se hart soek jy hom? Soek hom, klop, kry hom, lewe. Kyk wat se effek het jy op die koninkryk, op ander mense rondom jou, soos wat Tannie Mary gehad het. Sy het gesaai, as 'n oes wat staan. Ek is bevoorreg. Ek is nog 'n jong man. Ek is nog nie eens 40 nie. En ek oes van mense soos Tannie Mary wat gesaai het. Ons jong mense oes van ou mense wat die pad gestap het, wat toegewyd was in die Here, wat hulle harte in Jesus geken het, nie net kopkennis nie, maar geken het. Ons dank jou daarvoor. Dankie vir die saad wat jy gesaai het Tannie Mary in ons lewe. Ons bid. Here, dankie vir die woord, Here, dankie vir ewige lewe, Here. Dankie dat ons kan kennis hê van U, Jesus Christus, Here. Dankie vir lewe en dankie vir lewe in oorvloed. Gaan met die mense hier vanoggend, Here. Gaan met die mense wat dalk 'n besluit gemaak het vanoggend om die weg te vat, om vir Jesus te vat, om hom hulle eerste prioriteit te maak, Here. Gaan met elke hart, Here. U woord sê daar is nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Daar is geen sleg voel, geen skuldig voel in Jesus nie. Dis 'n leuen van die vyand. U het die prys betaal, Jesus. U het gekom doen wat ons as mens te swak was om te doen. Ons vlees is swak was, dit het U kom doen sodat ons kan oorgaan in hierdie lewe. Gaan met elkeen vanoggend wat hierdie besluit maak, wat hierdie begeerte het om U te aanvaar en U te pursue in hulle lewe, Here. Vat alle skuldgevoelens weg nou. Soos wat Paulus sê, ons maak ons nou los. Ons maak ons los van wat agter ons is. Al die ou dinge, die ou man wat hy gedoen het, daai persoon is weg, hy's dood. Die een wat opstaan in ons is Jesus Christus. En U was ons skoon. Dankie Here vir 'n absolute koningkind, 'n prinses, 'n koningin, soos Tannie Mary. Royalty, soos wat U woord sê. Dit is wat ons is. Ons is 'n royal priesthood. Dankie dat U vir ons dit kon uitbeeld in Tannie Mary. Sy het haar resies gehardloop. En nou vat ons die baton oor. En ons hardloop verder. Mag ons worthy wees vir Jesus Christus wat ons dit worthiness gee om ook so te kan hardloop, Here. Ons wil ook so effek op mense hê. In die gees, die koninkryk, die allerhoogste God se krag en gesag, sy heerlikheid en sy mag sal oorspoel na die mense langs in ons. Maar daar waar ons sal instap in die wêreld, as ons nou hier uitgaan, ons gaan weer terug in die wêreld in, daar waar ons voete sal neersit, daar sit U voet neer. O, dankie Here. Dankie vir Tannie Mary se lewe. Dankie vir die voorbeeld. Gaan met elke persoon hier, so gaan met die familie en die gesinne wat hartseer is. Kom Heilige Gees, daar's 'n waarheid in ons wat U wil kom openbaar.
Gebruik daai waarheid en maak ons sterk. Dan die Mary lewe nou meer as ooit. Kom getuig daarvan in ons gees, dat ons nie sal onder die vlees en die emosies val nie, maar dat ons sal lewe, soos wat in die Mary, sy het nooit dood gespreek nie, net lewe gespreek. Ons dankie vir haar lewe, ons dankie vir ons wat nog hier is en vir ons lewe. Dankie dat ons gesond en sterk is. Alle siektes nou weg in Jesus naam. Almal in hierdie plek gesond en gesalf en geseën. Bid dit oor julle in Jesus naam. Amen. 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 Baie dankie julle. Het is 'n voorreg vir my om vir julle die woord te bring vanoggend. Het is lekker gewees. Dankie Tannie Mary. Ons sien jou gou-gou. Julle gaan nou af graf toe en dan kom weer terug. Hier's lekker kos, hier's baie kos en dan kom eet ons 'n stukkie. Okay. Amen. Be blessed. Okay, die volgende dames moet net daar voor in die voorportaal wag. Dis Lenet Johannes, Sandra Ras, Renet Jon, Lizette Mentoor, Rochelle Pedro en Janine Dixon Carissa. Net daar voor. O, julle moet hierna toe kom asseblief. Dankie. Separated, the breach was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your sight. So you made a way across the great divide. Left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owe. Broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. Brought me from the darkness into glorious light. You took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but then you walked right out again.